Ek het net 'n vraag wat ek wil vra van vanmôre. Is jy gereed? Ja, is jy gereed? Is jy gereed as Jesus kom? Is jy regtig gereed as Jesus kom? Is baie maklik om te sê, ja, ek is reg, ja, ek is gereed. Kwesbaarheid. Ek wil kom hoor 'n bietjie gesels oor kwesbaarheid. Wat verstaan ons onder kwesbaarheid? Vandag sal ons kwesbaarheid vanuit die Bybelse perspektief ondersoek. Dis in ons wêreld word kwesbaarheid dikwels gesien as 'n swakheid. Vulnerability, dis die Engelse woord. Vulnerability. Die Bybel leer ons egter dat ware krag gevind word in ons gewilligheid om kwesbaar te wees. Ons gaan nou so 'n paar goedjies, ek sê nou so 10 punte, sal ons net kyk in, om te verstaan hoe kwesbaarheid in lyn is met God se plan en ons geloof en hoe dit ons geloof kan versterk. Die eerste ene wat ek sê is ons het mekaar nodig. Ek wil hê ons moet dit verstaan. Nie een van ons kan, jy kan hy skrip opsit, nie een van ons kan alleen staande bly. Al het ons die Heilige Gees in ons, al is die Heilige Gees met ons, het ons nog steeds mekaar nodig. Want die woord van die Here sê vir ons, hy sê, bid vir mekaar. Dra mekaar se laste. Ons het mekaar nodig. Nou vat ek die persoon langs jou se hand en sê, ek het jou nodig. Kom. Ek het jou nodig. Ons kan nie sonder mekaar klaarkom. Dit is nou maar net so. Nie een persoon in die wêreld sal vir die hele vir sy hele lewe sonder iemand anders te kan klaarkom. Jy gaan iemand moet nodig hê. Al gaan jy checkers toe. As daar nie checkers is, dan gaan jy niks kry nie. So jy het ander mense nodig. Is dit nie? Kom ons kyk daar, hy sê Genesis 2 vers 18, hy sê ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie en ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Nou dit het toe nog gebeur, die Here het vir ons 'n hulp gemaak, nie 'n vloerlamp nie, in 'n wat noem hulle dit, 'n badkamer maatjie of iets nie, hy het vir ons 'n hulp gemaak. Vir die man het hy 'n hulp gemaak. OK? En dit was Eva gewees. Vandag nog het ons almal ons Adams en het ons Evas. OK? Dit is net hoe die Here dit wil gehad het. Want Adam het geloop, toe sê hy maar almal het maatjies, die diere ryk, almal het maatjies, maar ek het nie 'n maatjie. Toe sê God, hy sê, ook die Here God gesê, dis goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Right. God het ons gemaak vir verhoudings, omdat ons mekaar nodig het. Right. Die tweede ding is ons moet ons foute erken. OK, wie het niks foute nie? Met ons allemaal foute. OK? Vir onsself kan ons erken ons het foute. OK? Maar om te erken jy het 'n fout teenoor iemand anders, dit is nou nie so baie maklik. Kom nou. Of erken jy maklik teenoor iemand anders, jy het foute ook in jou lewe? Ja, sê nie altyd. Nie altyd. Kom ons kyk daarsou. Wat sê Jakobus 5 vers 16? Hy sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. En dan sê die vierde gebed van die regverdige het groot krag. Ons het nodig, laat ons ons sondes met mekaar bely. Nou kom ek help nou net reg hierso. Jy het nodig. OK,
Kom ek sê, ons selfs in ons Christenskap, tussen ons as kinders van die Here, het ons ons kinderwerk. En ek gaan dit sê dit nou prompt, so ek wil ons dit ons moet dit verstaan. Ons het kinderwerk. Ja? OK. Dit is mense wat nie kan ophou praat oor iemand anders te nie en wat altyd net die sleg wil sê van iemand anders te. OK, dit is dit wat ek van praat. So. En jy kan ook nie almal vertrou nie. Al is dit 'n wedergebore kind van die Here, kan jy nie almal vertrou nie. Want as jy kom en jy bely goed aan iemand anders te, en daar persoon gaan en luister, daar is absoluut miljoene mense wat seer gemaak is al in 'n kerk. Wat jy gegaan het, of wat hulle gegaan het, en hulle het goed gepraat, uit hulle hart uit met iemand anders te, wat 'n wedergebore kind van die Here is, en daar persoon het gegaan en hulle vernietig. Met dit wat gesê word, het jy geweet wat het albei gedoen, wat albei het gekom en het met my gepraat, en dan gaan ek en ek gaan praat met iemand anders te, oor dinge wat albei in vertrouenswaardigheid aan my meegedeel het. Irrelevant of ek 'n pastoor is of nie. Irrelevant. So jy moet gaan seker maak en op jou knie bly en vir die Here vra, ons moet aan mekaar ons sondes bely. Ons moet dit kan doen. Maar gaan kry en maak seker dat die Heilige Gees jou gaan wys aan wie jy dit kan gaan bely. Sodat daai persoon weet jy is, hy moet vertrouenswaardig wees teenoor jou en net so ek teenoor iemand anders. Wie het nog nooit seer gekry in die kerk? I rest my case. Want een persoon kan nie sy mond hou. Ek en Antoinette het 'n deal gedoen. Ek praat van 'n deal doen tussen ek en haar, en ek en sy het gaan bid en ons het vir die Here gevra, Here, asseblief as iemand met my kom praat of selfs met haar kom praat, laat ons dit asseblief vergeet. Laat ons nie op 'n oomblik van swakheid iets sê van iemand anderste wat nie veronderstel is om gesê te word nie. Want dit is nie nodig. Want dit is nie nodig. Dis maklik om vir ons op ons knie te gaan en vir die Here sê, Here, ek bely my sondes voor U. Dan kom en ons vra vergifnis. Is dit nie so nie? Maar daar is sekere goed in ons lewe wat gebeur waar ons moet praat met mekaar en ons het nodig om iemand in ons lewe te hê wat ons kan verantwoordelik hou. As jy 'n sekere probleem het, kan jy met 'n persoon gesels en jy kan sê, "Maar luister hierso, ek wil hê jy moet rekenskap teenoor jou gee vir dit wat met my die probleem is wat ek mee sukkel." En ek sê nou vir jou, elkeen van ons wat hier so sit sukkel met iets. Elkeen van ons hier sukkel met iets, ek ook. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar. Weet julle hoe maklik gebeur dit? Onder gebed te skinder. Kom nou, albei het jy dit al gesien. Tannie Marie, het jy dit al gesien? Ja, goed, ja, gehoor, ja, jy hoor dit, ja, ek verstaan, gehoor. Sê dit al gehoor? O, Here, help tog net vir Tannie. Hoever ook al, want Here, want sy het hierdie probleem en sy het daardie probleem en dit is so en daai so, dit het niks met niemand uit te wy nie, man. Dit het niks met niemand uit te wy nie. Is tussen jou en tussen God en is tussen die persoon teenoor wie jy verantwoording en verantwoordelik is. Net so. Presies net so.
Hoekom maak dit die seerste? Albie, wat jy vir my sê, hoekom maak dit die seerste? Jy vertrou daai persoon. Absoluut vertrou. Jy kan verwag dat iemand in die wêreld van jou gaan skinder en van jou gaan sleg praat. Maar jy verwag dit nie van 'n wedergebore kind van die Here nie. En dit is hoekom dit die seerste maak. Ek het dit nie van jou verwag. Kom. Ek glo met alles wat binne my is. Moenie van enige iemand iets verwag. Hoor wat ek sê. Moenie van enige iemand iets verwag nie. Ek praat nou van in die sin van wat ons nou in die gesprek is. Want as daai persoon 'n fout maak en iets gaan vertel van jou af, veer dit van jou skouers af. En miskien is jy soos ek. En as iemand kom en hy vertel 'n klomp stories van jou, en dan gaan jy na hom toe en dan sê bro, Leon, kan ek jou so 'n voorbeeld gebruik? Ok, dan gaan ek na Leon toe en sê bro, Leon, luister hierso. Jy weet nie wat aangaan nie, en jy het dit en dit en dit van my gesê. Nou gaan jy terug op jou spore en jy gaan maak reg wat jy gedoen het. En so met ander woorde, ek sê Leon is, ek onthou ons praat van wedergebore kinders van die Here nie. Leon is een wedergebore kind van die Here, so hy is dan veronderstel om te gaan en na die mense toe te gaan van wie hy sleg gepraat het, of by wie hy sleg gepraat het, en gaan sê, maar luister, ek het 'n fout gemaak, vergeef my. Dit is moeilik, nee? Ja. O, jy praat nou van as iemand van, daar sê, ja, ek is ook so, en sê, luister, gaan sorg die goed net uit. Dan sê, maar luister, hier ons het vir mekaar bid, dan sê, want die vierige gebed van die regverdige het groot krag. Absoluut groot krag. Die volgende ene, leer uit Jesus se voorbeeld. Leer uit Jesus se voorbeeld. Johannes 11 vers 35. En Jesus het gehuil. Luister dan, Jesus het gehuil. Waarvan praat ons? Waarvan praat ons vanmôre? Van kwesbaarheid. Het jy nog nooit gehuil nie? Baie. Het jy al gehuil? Hoekom jy gehuil? Want dit is iets wat seer gemaak het. Dit is verbodelik wanneer of as jy hartseer is. Dit is wat jou seer maak en Jesus was hartseer en hy het gehuil. Hy was mens. Hy was hierso was hy mens gewees. Jesus het sy emosies gewys. Dit is ook goed so laat ons emosies ook wys. Dis vir my baie, baie moeilik om hier voor te staan en altyd in 'n praat van as ons nou kom met troues of met begrafnisse spesifiek en spesifiek met die mense met wie jy te doen het daarso, of jy die persoon geken het en of jy hom nie geken het nie, maar jy sien hierso, sien ek altyd dat die mense kom sit hier voor, die familie en die naastbestaande sit hier so en ek sien hulle seer. En ek voel saam met hulle daai seer. Hoe kan jy saam met hulle daai seer voel? Want jy was al daar. Jy was al daar. En jy... Alleen nie. O ja, nee, die Here het vir my ook een tjambali gemaakt word. Ek het nie geheil nie, toe die Here my hart gered het, my siel gered het, so nee, die Here my tjambali gemaak, nee, ek heil nou baie makkelijk hoor. Dit is baie makkelijk, want dit is toch so moeilik. Die volgende punt is, laat Godse krag deur ons swakheid skyn. Luister hierso mense, ek en jy is swakkelinge. Klaar, luister, hoor baie mooi vir my. Ek wil hier rond my in my oog kyk.
Dit is nou nie blou oogjes nie of groen oogjes nie, dit is brein oog. Kyk my brein oog en dan sê ek vir jou, jy is swak. Hoor jy mooi? Ek is swak. Ek hoor dit mooi, want ek sê dit vir myself. Ons het nodig, laat dit wat in ons is, die Heilige Gees, laat dit die swakheid kan uitbring, want elk ene van ons is swak, en het 'n swak plek, en 'n swak punt. Ek praat nie van, laat jy swak punt het, laat jy skelm is, of wat jy een moordenaar is, of wat jy een skinderwerk is, of daai nie, dis nie waarvan ek praat nie. Maar daar is een swak plek binnen in jou mondering. Ons is nie allemaal hier die knights in shining armor. Wie kan ek kom staan, kom jy goed na toe, mys kind? Kom jy goed na toe? Ok. Kijk nou so toe. Ok. Hoekom moet ons so, sorry, hoekom moet ons so by mekaar gaan staan? Sê weer? You got my back. Met ander woorde, as ons so staan, teenoor mekaar, wedergebore kinders van die Here, hoe gaan die duivel kans kry om my van my rugkant af aan te val? Gaan hy vir jou kans, gaan jy 'n kans kry, wat hy jou kant van die rugkant af aan, sê ek sal dit nie toelaat. As hy, alright, dank jy. Dit is hoe dit werk. Ons is daar om mekaar sy ringe toe te maak. En hoe meer ons daar is, en ons kan rug teen rug gaan staan, so in een kringetjie, het jy al olifante gesien. Olifante gaan, he, en dan as daar gevaar is, dan sit hulle al die babiekies, dan staan hulle so in die ronde. Dan al die babiekies is daar in die binnenkant, buffels maak dieselfde, gaan staan hulle daar so, en laat ek jou vertel, daar is geen kind of kraai wat daar gaat inkom, en daar is geen duivelsdrek wat daar gaat inkom, ek en jy is veronderstel om so te wees, want ons wees, weet ons is kwetsbaar. Wanneer is die dolke wat in jou rug ingesteek word die seerste? Wanneer jy die kwetsbaarste is en wanneer jy dit die minste verwag van 'n persoon af, luister weer, ons kom nou weer tot op die punt, moenie iets van iemand anderste verwag nie, bedoelende nee, het die raak pastoor vroeger gesien, nooit, ek het dit nie van hom verwag nie. Luister wat ek vir julle sê, mense, jy moet het kan doen. Maar ook sê die Oude Testament vervloek is het man wat op die mens vertrou. Ja, maar jy vertrou nie net op die mens. Jy vertrou nie net op, dit is moeilik. Gaan terug na die ene en die verse toe, wat ons gauw hoor, die laat ons gauw sien. Jy die, nog jylle, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word in die vierde gebed van 'n regverdige drag groot krag. Met ander woorde, ons moet kan leer om vertrouenswaardig te wees en ons nonsens laat staan. Want ons wil te groot wees in ons eie oë en dan wil gaan van en ons is praat van iemand anderste. Dis waar die hel besig is om los te bars. Dis die ding wat in die helheid aan die brand gesteek is, so dat ons tringeltonge het, van mense wat nie hulle monde kan hou, oor goed van iemand anders te nie. Maar jy is reg, Albie, ons kan nie net absoluut vertrou op mense nie. Ons moet kan vertrou net op God en op hom alleen. En as ons op God vertrou en op hom alleen, sal hy vir ons iemand kan gee wat vertrouenswaardig is en wat sy smoel sal hou of haar smoel sal hou en nie gaan uitpraat oor die goed wat of gaan uitbasyn die goed wat ons in vertrouwe, in 'n vertrouensverhouding teenoor mekaar sê.
Want weet julle wat, dit het niks met enige iemand anders te doen nie. Dankie, Isak. Hallo. Ek het 'n vraag vir jou. Ja. Het dit nie te doen met as ek aan my jou so 'n voorbeeld gebruik? Het dit nie te doen met as ek en jy mekaar seer gemaak het in die gemeente dat ons teenoor mekaar die misdade moet gaan bely sodat ons kan gesond word? Ja. Dit is ook deel daarvan. Julle het ons probleme, maak nie die saak of dat ons praat nou van kinders van die Here, selfs as dit kinders van die Here hoeveel keer het ons nie probleme met ander kinders van die Here, maar nie een van ons ons het die guts, ek sê die guts om regtig daai saak te gaan oopkraak om te hoor wat was elkeen se situasie om die ding uit te spreek, want daai word 'n vrotplek wat 'n steursel word, wat bitterheid word, wat alles word. En wat is ons soveel mense uit kerke uit en sy by hulle huise sit want hulle het 'n probleem met 'n ander gemeentelid gehad of die pastoor of die pastoor se vrou of 'n leierskap of wat ook al en dan word daai sonde wat teen mekaar gedoen is word nie oopgekrap nie. Is dit nie die bedoeling daar dat ons daai tipe goed ook mekaar insorteer nie, ja. En lei mekaar julle misdade. So ek en jy het 'n probleem met mekaar, nou moet ons met mekaar verwerk en mekaar eerlik wees en dit oopkrap wat ook al die situasie tussen ons was, maar maak dit ons nie seer. En dan wat jy voor net nog gepreek het oor om te erken wat jy fout gemaak het en nie die blameskip te wil doen nie. Ja. 100%. So dat ons as gemeente, soos 'n gemeente kan gesond raak en voorspoed. Laat God se krag deur ons swakheid skyn. 2 Korintiërs 12:9. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg. Met wie word jy gepraat? Met wie word jy gepraat? Paulus. Wie praat jy met Paulus? Die Here het met Paulus gepraat. Hy sê, want my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Nou sê Paulus, hy sê, baie liewer sal ek dus in my swakheid roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Dit is sy God se krag werk die beste wanneer ons swakhede erken. Erken dat jy 'n swakkeling is. Jy is nie hierdie tasin nie. Of hierdie knight in shining armor nie. Jy is kwesbaar. Mens, jy is kwesbaar. Ons is nie so sterk soos wat ons dink ons is nie. En selfs soos wat ons glo ons is. Ons is nie so sterk nie. Maar ons kan sterk wees deur die vuur en die krag van die Heilige Gees. Want dit is hy wat ons staande hou. Want ek sê nou vir jou, as die Heilige Gees nie in my en in jou is nie, het ons almal al geval. En is ons almal verlore. Ons almal is verlore. Hy sê sodat die krag van Christus in my kan woon. Want hoe meer jy in jouself opstaan, Jonah Pasri, onthou julle daai versie? Ja. Jonah Pasri, Here meer van U, minder van my. Want hoe minder ek in myself is en ek erken my swakhede, hoe groter en sterker kan die krag van God binne in my wees. Amen. Amen. Vertrou God volkome. Met ander woorde, sit al jou vertroue op die Here. Dit is wat Albie nou van gepraat het. Spreuke 3:5-6. Hy sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou en of vertrou nie op jou eie insig nie. Dan sê hy daarso, hy sê, ken hom, ken God in al jou weë. Dan sal hy jou paaie gelyk maak. Hoekom struikel ons? Hoekom struikel ons en hoekom val ons? Want ons ken God nie in al ons weë nie. Eerste punt nommer 1. Tweede ene, ons vertrou nie met ons hele hart op die Here nie. Ons vertrou nie met ons hele hart op die Here nie. Ek vra weer, wie het nog nooit foute gemaak? Vandat jy 'n kind van die Here is. Ons vertrou nie op die Here nie. Dis dit, dit is net so. Kom, ek doen dieselfde.
Ek neem besluite wat ek nie veronderstel is om te neem nie, want ek kom nie, ek neem dit nie in ag voor die Here. As ek 'n finansiële issue het, dan moet ek met iemand daar gaan gesels wat 'n finansiële spesialis is. Albe jy is 'n finansiële spesialis, nê? Nee. Nee, pastoor van die toestand. Hoe gaan dit fiets of is dit jy? Kom, wie is 'n finansiële spesialis? Met wie kan jy gesels as ons 'n probleem het met finansies en daai goed? Met wie kan ons nie uit daar's die manier nie. Nee, daar's nie manier nie. Daar's nie manier nie. Iemand wat jy kan vertrou. Met die kredietbestuurder. Ek dink ons moet na die Here toe gaan. Ek dink ons moet eerder na die Here toe gaan met ja. Ja, ek dink so. Maar ek weet jy is so right met finances. Alwie? Is dit nie so? Nee, so veel. Hy sê, om God te vertrou beteken om op hom te vertrou in plaas van net in onsself te vertrou. Nou gaan dit nou anders verdraai. Ek sê om op God te vertrou beteken dit om op hom te vertrou en niks van onsself voor hom te sit. Hoor julle wat ek sê? Met ander woorde, nie ons eie gedagtes nie, nie ons eie issues nie, nie ons eie denken nie. Ons moet absoluut net vertrou op die Here. Die volgende punt is ons moet mekaar ondersteun. Ons moet mekaar ondersteun. Prediker, daar gaan ons. Ek kan nie verstaan dat daar Ekklesiasties prediker in Engels vertaal Ekklesiasties te sê, dit is 'n verskriklike woord daai woord. Hulle kom maar net gesê preaching of whatever. Verskriklike woord daar. Hy sê 2 is beter as 1 want hulle het 'n goeie beloning vir hulle moedevolle arbeid. Want as luister nou hierso. Onthou ons praat van ondersteun mekaar, né? Hy sê wat as die een faal? Kan die ander een in sy maat optel, maar weet die een wat val sonder dat daar 'n tweede is om hom op te tel. Jy kan nie alleen staande bly nie. En ek praat nou nie net van met die Heilige Gees binne in jou ook nie. Jy kan nie alleen wees nie. God is 'n God van mense. Dit is hoe dit werk. Ons het mekaar brood nodig. Ons het mekaar absoluut baie nodig. Want vandag sal jy val en ek kan jou optel. Môre val ek, dan kan jy my optel. Ons moet mekaar help. Veral wanneer ons sukkel. Maar weer, ons moet mekaar help. Veral wanneer ons sukkel. Volgende punt, bid oor alles. Filippense 4 vers 6 tot 7. Hy sê, wees oor niks besorgd nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smekinge met danksegging bekend word by God. Ons sukkel partykeer met daai laaste stukkie van daai vers. OK? Want ons gee ons begeertes in gebed aan die Here en ons smeer dit af van die Here af. Maar ons sê nie altyd dankie vir die Here vir dit wat hy vir ons gee. Hy sê, wat sal dan gebeur as ons wees vir niks besorg nie, maar dat julle begeertes en alles deur gebed en spreking met danksegging bekend word by God. Hy sê, dan sê wat sal gebeur en die vrede van God wat alle verstand boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Praat met God oor jou bekommernisse en vertrou om jou te kan help. Praat met God oor jou bekommernisse. Wanneer laas het jy met die Here gepraat en gesê, Here, dankie vir dit wat ek het?
want ek kon nog net so wel niks gehad het. Amen. Kom nou, want dit wat ons het, het ons net uit genade. Maak jy sak wat jy het. Dit wat jy het, het jy net uit genade. O, dan is hierdie ander ding. Vergewe mekaar. Ag, dit is toch so moeilik. Dit is toch so moeilik. Hy sê maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. So jy moet besorgd wees oor mekaar. Jy moet bietjie worry oor mekaar. Hy sê vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Ek het so tombe jare terug besig met een preekkamp en van die jong kinders, ek was al redelik oud geweest toe ek tot wedergeboorte gekom het en begin het om te teologie te studeer en kom af van die kinders en sê hulle vir my, ek sal nie daarom vergewe en ek, Vader Heere, vergewe die ou wat hy weet hoe wat hy sê. Want Matteus 6 sê vir ons, hy sê, vergewe ons sondes, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Dan is daar pastoore, luister nou vir my, jong pastoore wat aan my toe gekom het en gesê, ek bid nie die gedeelte nie, want ek gaan nie een oordeel oor myself bid. Sê ek vir my, dis nie waar daar staan nie. Want as jy nou gaan kyk, nadat Jesus gesê het, amen, op sy gebed, want toe sy disciples ook gesê het, Here, leer ons bid, sê, want as jy nie die ene wat teen jou gesondig het, vergewe, sal jou Vader wat in die hemel is, jou sondes ook nie vergewe. So of jy nou goed daaraan en of dit nie wil bid nie, is irrelevant. Ek sal eerder vir Jakoba onmiddellik vergewe, voordat ek moet vanaand voor die Here staan, en ek moet vergifnis vra vir die dinge wat ek verkeerd doen deur die dag, en dan daar sal in skuld gaan staan voor die Here. So beter ek vergewe as om te kla. Kom, is dit nie die waarheid nie? Maar dan sê ek ook, hy sê, maar as jylle die mense vergewe wat in jylle gesondig het, sal jylle Vader wat in die hemele is, ook jylle sondes vergewe. Is dit nie wat ons wil heen? Ook in hoe vergewe ons mekaar? Hartkoppigheid. Bedankie. Sê die hartkoppigheid. Maar ons leer nie, sê ek nou, ons leer. Ja, en dis vastadig maar seker, ons leer. Ons leer. Hy sê, om ander mense te vergewe, help ons om te genees en in vrede te lewe. Dis waar oor die ding gaan. Want as ek en jy nie, sê, onthou wat dan toen net nou gesê, as ek en jy nie die mense vergewe wat teen ons iets gedoen het nie, dan raak het een bitterheid en geslechte ding hier binnen in ons. En onvergewensgesindheid veroorsaak geweldige kanker. Dit vreet soos een kanker in die binnenste van jou. Alles is verskriklik. Hy sê, vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergeef het. O, en hier kom julle en ons sukkel met hom. Ai, wees toch net vriendelik en wees net geduldig. Waarvan praat ons weer verhoor het? Zeg van die. Wat die wat? Die vrug van die geest. Nee, wat is die onderwerp? Sakkie? Kwesbaarheid. Dank jy al nie. Vriendelikheid en geduldigheid. Ach, mens, dit is toch so moeilik. Ga loop in die dorp en jy sal sien. Die heel eerste wat jy krij is, hy is hier prijmen.
hulle kap om so. En dan die ander ene wat jy kry is die ene wat die goed so kom rondgooi en kom stamp en kom skree en te kere gaan. Daar's. Dis nie wat die Here wil. Dit Here wil nie ons moet so wees. Net saak. Hy wil ons moet geduldig wees. En ons moet rus albei. En ons moet rustig wees. Jakoba? Ja. Okay. Jy het hom. Jy het hom. Alright. Mr. Adams? Laat sê. Ek weet nie hoekom ek nou julle name so uitroep nou vandag. Salome, jy's okay, nee. Ja. Ek weet dat die Maria is alright, so sy is reg. En Elsa ook, ek weet sy is in Leon. Mali, luister hierso. Ho, wat? Papa praat ons nou. Ja, maar wat is die punt wat ons nou hierso van praat? Nee. Vriendelijkheid en geduldigheid. Dankie Elsa. Elsa luister ten minste. Hy sê, Kolossense 3 vers 12 sê, bekleed julle dan, as uitverkorenes is van die, van God, hè? Okay? Heiliges en geliefdes, met die innerlijke ontferming, goedertierendheid, nederigheid, saammoedigheid en langmoedigheid. En al die ja, jy sê, dit is amper deel van die heiliging, van die vrug van die gees daai. Dit is deel dit, maar nie alles daai, nie alles nie, maar ons moet dan, ons moet met innerlijke ontferming. Dit is verskriklike woorde daai. Wees bekommerd oor mekaar. Dit is dit, ontferm oor mekaar. As iemand sukkel en iemand is siek, praat met hulle. En as iemand val met die fiets, bel hom en sê sy alright. Al is die helm stikkend. En al is die rim gebreek. Hy sê met innerlike ontferming, goedertierendheid, met alle woorde jy moet goed kan doen. Jy het 'n goeie bedoeling sê. Dit is dit. Jy moet nederig wees, jy moet sagmoedig wees en jy moet natuurlik langmoedig wees. Baie geduld hê. Die laaste ene, hy sê, sy behandel ander met vriendelikheid en geduld, net soos God ons behandel. Het jy nou al gedink wat gaan gebeur as God begin ongeduldig raak met ons? Gaan kyk net na die Filistyne, die Israeliete in die woestyn, Hoeveel keer het die Here nie ongeduldig geraak met hulle nie? Hy moet Moses agterboek. Dan moet ek dink of van 'n Christus wat ek moet as ek praat van 'n Christus wat ek dink of ek dink van 'n Christus wat ek praat. En hoeveel keer moes Moses gegaan het en van by God gaan pleit om sy volk net nog 'n kans te gee om hulle net te red en om net geduldig met hulle te wees. Hoeveel keer anders as daai Israel van die aarde af weggevee sommer 'n paar keer. Ek sluit af. Vertrou God se goeie plan. Let wel. Hy gaan nie 'n ding in jou lewe begin sonder dat hy dit nie gaan volëindig. Hallo, is julle met my? Hy gaan nie 'n ding in jou lewe begin en dit net los. Wat wel gebeur is, God begin 'n plan in ons lewe en ons besluit om dit te los. Maar as ons weer bietjie regkom, dan roteer ons nou maar weer terug en ons is nou maar weer daar en dan het nou 20 jaar verby gegaan en dan begin ons nou maar weer voor en ons gaan so deel daarvan dat ons goed se goeie plan moet tot uitvoer bring. Hy sê en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles te goede sal meewerk. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Alle dinge wat met ons gebeur sal te goede meewerk. Hoekom? Want God is in beheer. Dit is dit. God is in control, not the human. Vertrou dat God alles vir ons sal uitwerk. Hoe dit sal moedig vir onderstel is om te wees.
Nou sluit ek af met hierdie woorde, om kwetsbaarheid te omhels, gaan nie daaroor om swak te wees nie, maar om ware krag te toon, deur God te vertrou. Eerlike verhoudings te bou, eerlike verhoudings te bou, en deernisvol te wees. Deur hierdie klomp stappe wat ons nou gepraat het so, om dit, deur dit te volg, maak ons ons harte oop vir God se genade en sy plan vir ons. Kom ons bid vir die moed om kwetsbaar te wees, en vir die krag om God se genade in ons swakhede te vind. Amen. Is dit nie wonderlik? Is dit nie wonderlik? Vertrou op die Here en op hom alleen. Amen. Die Here sal jou seën en hy sal jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal aan jou vrede gee. Daarom kan ek sê, gaan in die vrede van die Here, gaan seën elkeen met die seën van die Here. Gaan en gaan seën julle kinders. Spreek die seën van die Here oor julle kinders uit. Oor julle ouers uit. Oor julle familie uit. Oor julle gesinne uit, oor julle geliefdes uit. Gaan tik dit vir hulle met hulle WhatsApps en sê ek seën jou vandag met die seën van die Here. En as julle hulle wil weet wat is die seën van die Here, dan gee vir hulle Deuteronomium 28 die eerste tot 12 verse. Geseën sal jy wees in die veld. Geseën sal jy wees in die stad. Geseën is die werking van jou hande. Al jou eiendom en al jou geld. Geseën is jou ingaan, geseën is jou uitgaan. Maak nie saak waar jy is nie. Jy sal geseën wees. Geseën is jou bakskottel, geseën is jou vee. Geseën is jou gedagtes. Geseën is jou gesondheid. Geseën is jou lewe. In die naam van Jesus Christus. Amen. Ek sê oor beleidnis en oor die gebed is ek is jammer as ek in die hond is, maar ek vroeg my aan die tyd toe ek iemand my mekaar ontmoet het toe kinder ons daar by my ma in die huisvuisvuur en ons het nie met mekaar toe sê ons mekaar, voordat ons mekaar nou redig waar ernstig raak, belei ons nie met mekaar en ons het dinge diep gaan mekaar en vir my is dit beleidnis. Alhoewel my geleidnis was so lang gewees, ek het nog steeds geleid dat hulle oors al in die hand van my was. Dan het hulle nog geweld te verlaan. En dan natuurlijk, ek was nie vakbond bezig gewees. Omdat ek sê, dit moet alle eer teen oor die Here, so ek praat nie oor myself nie. Dit mag misschien so klink, maar alle eer kom die Here. En daar was een redelijk ernstige sake waar ek te doen gehad het, dat ek mense moest verdedig. En dan vraag ek vir jou maat langs my, terwijl ons rijvriend is hier naar verhoor, kan ek vir jou bid? Dan sê ja. En dan bid ek en met vierigheid, werkelijk waar, en dan die saak na een noemloose saak gelijk. Ek het voor die tijd het allemaal gedink, terwijl die persoon die persoon wat ek sou verdedig, sou hulle werk verloor. Dan stap ons daar uit, hy het in sy werk verloor nie, misschien op 6 maanden waarschuwing of so. Maar, daar het complicaties aan het gebeur, want hoe verder ek my succes syfer geloop het, hoe minder het ek begin bid. En dan begin verloor jy van jou menswaardigheid, en al die type dinge, en dit begin werk op jou. En so hier en daar was daar een persoon wat sy werk verloor het. Maar ek wil nie klem lê, want dit was my baie belangrik in my lewe, was om mense se werke te red. Nou nog, ek sal eerder probeer om vir mens persoon te cover, as wat ek om gaan pink, om het so te stel, is, maar ken God en waar jy met mense te doen, moet jy God ken. En God sal dit nie een sukses syfer maak, maar hy sal die uiteinde van hy verhouding of hy saak, tot eer en verheerliking van sy naam wat seën nie. En dan wil ek net in slotte so klein getuienis sien, is vrijdag, dit vroeg nie nie soos het besmel, en vrijdag,
Toe kom wel een persoon wat dat weer als batterijder geschreven wordt. En andere zal nu in die zin het weer als batterijder koop nie, omdat daar te veel mense is wat terugkom in die goed en ons vat nie toe terug en vergoed. Ja. En maar die persoon het toe met een ander gesag gaan praat en aan die einde van die dag toe sê Andries, goed, ek kan aan die persoon het weer aan sy batterij verkoop. En ek sê vir die persoon, kom ons toets die batterij, die batterij lyk mooi en die toets toe nie goed nie. Ek sê geef my kans op vanmiddag 3 toe, maar het gaan die 500 rand meester die batterij maak toe my eie prijs. En in elk geval, en sê die batterij op tjaat, en hy stekers op wat meer weg toe, wees die batterij meer, hy wil nie vir tjaat, so is hy stem moog om vir tjaat. En ek begin soek dat, as hy skryf batterij, tweelandse batterij, en ek kry toe die nummer. Toe rechttoets en so, maar hy is heel wat ouwer toe nou, en hy lyk nie so vals toe. En die persoon kom toe, 3 maar ek sê vir hom, jong, ek wil nou die batterij, kom ons toets om weer, en ek toets toe weer goed. Ek sê vir hom, goed, omdat dit nou so een batterij is, weet ek nie, dan niet vir die onze batterij is 350, kom ek vraag jou 350, ek gee my toets 350. Ek gaan toe na die verkoopstand, ek sê vir hom, weer als batterij verkoop 350. Hy sê vir my, die batterijse batterijse is op, dat ons dan van Willa en van X-Site afkry vergoed, en nog ons 400 en 200 en ons dan. So, ek is toe 70 rand kom. En op persoon sê vir my, man, sê die ding weer as het weer aan sy batterij, pak as het weer aan sy taille, dan kry jy daar nog 40% commissie wat op die lof. Dus ek sê nie, ek gaan best aan die saak gaan dink, en ek sê die 350 in die saak, en loop rond, en dan gaan die gedagtes weer jou kop, wat gaan die lere van die ding? Die is onteerlik. Wat nou, en wat gaan anders sê van die ding, want ek meen, hy is toch ons, hy is een baie goeie, hy is definitief een van die beste baas waarvoor ek nog gewerk het, maar is streng. Wat gaan hy sê van die sê? En ek sê weer vir die persoon, jong, dink jy dit is recht dat ek hier is het baie in die eerste. En hy sê, ja, sit om hier, niemand gaan daarvan weet of niks nie, en dit is nog ons een persoon wat ek nog ons vertrouwe in het. Maar nou nie genoeg vertrouwe dat ek weet, ek kan so iets aanvang. En toe die persoon weer by my kom, toe sê ek vir hom, man, ek gaan nou met Andries gaan praat. En ek gaan sien vir Andries, ek sê Andries, ek het begin met my woord gekom, nou is ek bereik om die 70 rand in te betaal, want dit is, maar dis my en dan my sy broodgeld, en dis daar tyd van die maand. En nou in elk geval, en Andries sê, spoeg oor. En ek sê vir hom, ek het begin met my woord gekom, ek weet, ek sê, julle die prijs geskryf na 400, of middag, en ek sê die prijs het verkeer ons op het terrein, geskryf na 400 en 20, maar ek het nou die batterij en die persoon vir 350 verkoop. Maar die selde tyd, as jy so eerlijk is, ek is die emotionele mens ook, dan kom nie te raar maar in my sy oor, ek hoop, hy het my raak gesien, maar ek voel dit in my oor, en nou in elk geval, net by die wete dat ek eerlijk was, en dat ek bezig was om dit in my. Hy sê toe, ach man, daar is niks nie, gaan betaal hy 350 rand, so ek prijs die Here, dat my eerlijkheid en door alleen baie zwaarder geweeg het, en so klein beginnetje, as dit een leen was, as jy dit, dan gaan jy dit volgende keer weer probeer, en ek meen ons wat ouwe mense is, dis ons ondervinding, dan ontaard dit in net so sneeuwbal, dat jy die selde ding begin groter en groter maak het, en dit raad al, een trutel sonde is in die rechte woord. Jy drink al die sonde, want jy weet, jy sit iets in die sak daar. So prijs die Heere. Amen.